Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za en indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en welkom by die oordenkings. Bly jy weer ingeskakel middel van die week en ek hoop jy kon hierdie week al God se stem bietjie beter hoor deur self stil te bly. Of vanoggend 'n teks vir ons of vandag 'n teks vir ons lees Openbaring 3 vers 7. Skrywe aan die leraar van die gemeente in Philadelphia. So sê die Heilige, die ware God. Hy wat die sleutel van Dawid het, wat die deur oopsluit en niemand sal het weer toesluit nie, en het toesluit en niemand sal het weer oop nie. God bly soms stil. Ek weet, dit is vir jou skok en jy denk, maar hoekom? Maar baie keer, wanneer ons een gesprek is, hoorie, maar ek hoor nie God se stem nie. Hoekom praat God nie met my nie? Bly God stil en ja, God bly soms stil. Om my en jou te kry, om te begin luister. Ek is by baie geleenthede seremoniemeester, of moet by plekke praat, en baie keer praat die mense so baie, en dis 'n groot skaar in hulle gesels, en dan staan ek daar met die mikrofoon, en ek sukkel om hulle aandag te kry, en baie keer is dit wanneer die mense net stil bly, waar die saal skielik stil raak, en allemaal wonder, okay, wat gaan nou aan, om beter te hoor, en dis wat God vandag vir my en jou kom sê, hy sê, daar gaan deure toe, deure wat sê, maar nou hoor jy nie my stem nie, want ek wil hê jy moet die deure begin sien, wat ek oopmaak. Jy moet begin hoor waar ek vir jou ander rigting gee om naartoe te gaan. So partykeer bly God stil, want hy wag dat ek en jy stil bly, sodat ons hom beter kan hoor. En dis wat hierdie teks, hy wil vir ons deure oopsluit, hy wil vir ons geleenthede gee, hy wil betrokke wees in jou lewe, maar sodra of solank ek en jy nie luister nie, gaan ons sukkel om te hoor die pad wat hy vir ons wys. So vandag, kom ons raak stil, en ons hoor hoe God weer met ons begin praat. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U 'n liefdevolle Vader is wat ook met geduld, maar net soms stil bly en sê, ek gaan nou maar wag tot hy klaar gepraat het, of tot sy klaar gepraat het, of tot hulle klaar hulle speel goed gegooi het, of kwaad gewees het. En wanneer hulle bedaar en stil word, dan gaan ek vir hulle sê, hier is die antwoord, daar is die oop deur. Dankie dat U een beheer is van ons lewens, van dit wat toegemaak word en dit wat oopgemaak word, en mag ons vrede en rustigheid binne in dit vind. Here, help ons om met fyn ore te wil luister wat U wil sê, en net bietjie dit wat om ons so geraas maak, stil maak, sodat ons U stem beter kan hoor, en daai oop geopende deure kan raak sien. Bid en ek prys U daarvoor, en ons wil U dank vir al die liefde in ons lewens, in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het, en ons kuier weer verder môre. Tot ziens.